Goeiemôre maatjies. Dit is weer Odolfstad. Vandag doen ons Odolfs 2 les 7. Oh, ek is so opgewonde oor hierdie les, maatjies. Haal gou julle kaartjies uit, dan soek julle vir my nommer 7. Kyk net daai mooi prentjie. Oh, Nico temas. Ek sien, ek sien dit is donker. sien julle? En ek sien daar's 'n man, okay, dit is seker Nikodemus, en by hom sit Jesus. Dit lyk of Jesus vir hom iets verduidelik. Ek wonder wat vertel Jesus vir hom. Mats, okay, kom ons haal ons plakkaat agter uit. Dan volg ons Jesus se voetspore. As jy reg, het jy jou kaart oop. Oh, kom ons begin weer by die begin, baie vinnig na my 1. Jesus is gebore in Bethlehem, nomer 2, hy het groot geword in Nazareth, nomer 3, hy's gedoop in die Jordaan, nomer 4, sy bediening het begin en hy's versoek in die woestyn, nomer 5, nomer 5, oh, hy het sy disippels gekies by die see van Galilea, nomer 6, wat sy eerste wonderwerk, onthou jy hulle laas week, maatjies, van die bruilof. Nou kom ons kyk, waar's nomer 7? vas nommer 7. Ooh, wie kan dit eerste kry? Wie kan dit eerste kry? Nou soek ek daar om vreeslik vir nommer 7. Oh, ek het 'n tomaat. Kyk, daar's 'n kersie. Reg by Jerusalem, die groot stad, is haar kersie. Nou kom ons kyk. Jesus is al die pad af Jerusalem toe in die, in die stad het hy Fenikodemus gaan besoek. Okay, Mat, kom ons draai gou ons plakkaat om, dan kyk ons waar is Nikodemus. Oh, maar ek soek om trend vir dag, Jesus se wonderwerke, Jesus se laaste dag, Jesus besoek, oh, Jesus se besoeke. Kyk daar onder Jesus se besoeke, merk af Nikodemus. Ah, oh, okay Mat, draai om die plakkaat. Hou dit so oop en dan dink julle nou terwyl ons die storie lees, Jesus is in Jeruselem, dis donker en hy besoek vir Nikodemus. Okay, maak oop julle boek by les 7. Spesiale ore. Nikodemus besoek Jesus. Daar was in Jeruselem 'n belangrike man met die naam Nikodemus. Hy was 'n Fariseeer. Die Fariseërs was 'n Joodse groep wat Moses se wette tot op die letter gevolg het. Nikodemus het ook verdere politieke mag gehad oor die Joodse volk omdat hy lid van die Sanhedrin of die Joodse raad was. So 'n belangrike Jood wat almal in Jeruselem geken het, sou Jesus nie sommer openlik volg nie. Oh, maats so Nikodemus was 'n baie belangrike persoon en hy was 'n Jood. Almal het hom geken en die Jode het nie van Jesus gehou nie. Die Jode wou ook nie eens hê jy moet saam met Jesus gesien word nie. As hulle gesien het jy kuier saam met Jesus was hulle baie vies vir jou. Dan het hulle sommer jou afgeskryf, gesê hulle gaan nie meer jou maat wees nie. Hm. Nikodemus begin egter stilletjies glo dat Jesus se wonderwerke, dalk daarop kan dui dat hy wel die seun van God is. Omdat Nikodeemus nie wou hê die mense van Jeruselem moes hom sien nie, het hy een nag na Jesus gegaan. Nikodeemus noem Jesus rabbi, wat leermeester beteken, en sê dat die Fariseërs eintlik weet dat hy van God afkom. Niemand kan sulke wonderwerke uit sy eie uit doen nie. Maards, hierdie Jode het begin hoor van hierdie Jesus wat al hierdie wonderwerke besig is om te doen en hulle het geweet, hier's iets spesiaals aan Jesus, maar hulle wou nie erken dat hy God se seun was nie. Hm, Manikodeemus het begin wonder. Jesus verduidelik aan Nikodeemus dat selfs ou mense nuut gebore kan word in God Die Heilige Gees kom woon in jou en maak jou nuut. God se rede om sy seën aarde toe te stuur, was nie bedoel om mense soos Nikodemus of ek en jou te veroordeel nie. Jesus wou kom om ons te red. Hy's lief vir ons. Nikodemus was alreeds 'n ou man en hy kon nie mooi verstaan hoe 'n mens weer nuutgebore kan word nie. Nikodemus het die hele tyd gedink dat die ou man nie weer uit 'n mamma se maag kan kom nie. Hy het gedink Jesus sê jy moet weer gebore word uit jou mamma se maag. Hy het nie lekker verstaan nie, maats, maar God verduidelik vir hom. Hy sê dis as die Heilige Gees in jou kom, word jy nuut gebore. Jesus antwoord Ekodemus se vraag en verduidelik aan hom dat dit soms moeilik is om dinge op aarde wat jy kan sien te glo. Hoeveel te meer Om dinge oor die hemel wat jy nie kan sien nie, te glo. Nee, maats. Jesus verduidelik aan Nikodemus. Ek weet dit is so maklik nie, hierdie goed oor die hemel. Jy kan dit nie hier sien nie, maar ek gaan vir jou verduidelik. Jy kan my mag glo. Baie mense is liewer vir die wêreld, die duisternis, die slegte goed as vir die lig, as vir God. Jesus het toe hierdie bekende woorde aan Nikodemus gesê. God het die wêreld so liefgehad dat hy sy enigste seun gestuur het sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie maar die ewige lewe sal hê. Maats, hoe wonderlik is dit. Jesus verduidelik aan Nikodemus as ons 'n kind van hom word, as ons Jesus aanneem, as ons Vader as ons koning Dan kom die Heilige Gees in ons lewe in. En die Heilige Gees maak ons nuut. Ons word nuut gebore. Die ou mens, die slegte mens wat net slegte goed wil doen, is iets van die verlede, maatjies. Ons is nou 'n nuwe mens. En weet julle maats, as die Heilige Gees in jou inkom, doen ons dinge anders. Die Heilige Gees help ons om anders te wees, om vriendelik te wees. Of as iemand kwaad is met jou, nie terug kwaad te raak nie. Om 'n lig te wees vir Jesus is om die Heilige Gees in jou lewe te hê. En dan is ons nie gebore maats, ons doen anders. Ons doen dinge anders as die wêreldse mense. Ons wil nie meer die slegte goeiers doen nie. Ons wil vir Jesus leef. Okay, nou ons gaan lees in die Nuwe Testament. Jy weet, kom ons gaan na die middel van die Bybel en dan weer in die middel van die Bybel en ons gaan lees uit Johannes uit. Nou die eerste 4 boeke van die Nuwe Testament, Matteus, Markus, Lukas, Johannes. Dis die 4 boeke wat al die stories van Jesus vir ons vertel. Vandag se storie gaan ons uit Johannes uit lees. Johannes 3 vers 16. Dis hierdie bekende gedeelte wat Jesus vir Nikodemus sê. Luister weer mooi maats en leer sommer hierdie vers hierdie week. God hierdie wêreld so liefgehad dat hy sy enigste seun gegee het sodat die wat aan hom glo nie verlore sal gaan nie maar die ewige lewe sal hê. Is dit nie goeie nuus nie, maatjies? Hier kom beloofe Jesus vir ons. As ons aan hom glo in wie hy is, dat hy waarlik God se seun is, gaan sy Heilige Gees in ons inkom en ons gaan vir ewig leef en ons gaan 'n lig wees vir die mense hier buite. Ons gaan hulle wys wie Jesus is en wie die koning is wat ons dien. Maatjies, en hierdie week kan julle nou gaan en julle kan hierdie mooi prentjie gaan inkleur van die donkerte en die sterre en Nikodemus wat so 'n klomp vrae gevra het vir Jesus en Jesus het mooi geduldig vir hom alles geantwoord en dan kan jy op ons webtuiste gaan kyk by Odors 2 les 7 kan jy hierdie prentjie ook gaan druk en dan wil ek jy moet somme klomp glitter vat en dit op die lig se strale sit jye flits inkleer dan sit jy dit elders naby jou bed of in jou kamer dan onthou jy ons moet te lig wees ons skyne lig ons is nuut gebore ons leef anders as hierdie wêreld en in hierdie week wil ek julle nou uitdaag om te gaan anders leef. As jou boetie of sussie kwaai is met jou, dan sê vriendelik terug met hulle. Jy gaan geduldig wees, jy gaan vriendelik wees, jy gaan selfbeersing hê en weet jy wat? Jy kan die Heilige Gees vra om jou te help, want ek weet, dit is nie altyd so maklik nie. En dan kan jy ook op ons app gaan en by die vas vra kan julle die vragies van antwoord en laat weet sommer vir Tannie hoeveel uit 10 uit jy gekry het. OK maatjies, kom ons berg al ons goedjies, vat jou boekie. Net kykie voor ons het nou al sewe kaartjies. Kom ons sit Nikodemus hier op sy plekkie. Kom ons vou ons kaart op en ons sit dit agter in ons boekie. So hierdie week maatjies gaan ons anders wees. Ons is nuutgebore. Ons gaan leef as mense wat nuutgebore is en anders wees. Maar kom ons vra die Heilige Gees om ons daarmee te help. Ag Here Jesus. Baie dankie dat ons nuutgebore kan word. Dat U ons 'n nuwe mens maak. Dankie dat U Heilige Gees in ons harte en in ons lewens inkom. Ag Here Jesus, ons vra dat ons dat jy gees sal luister en dat ons elke dag anders sal leef. Dat ons sal leef soos mense van die lig. Dat ons maatjies sal kyk en sal sê, "Jo, maar jy is anders. Jy het 'n pappa wat baie lief is vir jou." Ag, Here Jesus, ek bid dit alles in Jesus se naam. Amen. Okay maatjies, julle moet nou gaan en gaan leef as nuutgebore mense. sien julle volgende week.